Goeienaand geliefdes. Hierdie was my 'n wonderlike Sabbat, want ek kon weer eens saam met die Here se huisgesin byeenkom om hom te aanbid. Kom ons sluit saam die Sabbatdag af en ek nooi u om u hoofde te buig. Onse Hemel Heer, baie dankie dat u vir ons hierdie geskenk gegee het van die Sabbatdag. Here, dankie dat u vir ons u liefde kom wys het en kom betoon het. Here, ja, deur baie klein dingetjies, maar ook deur u wonderlike woord. Open dan u woord vir ons, sodat ons elke woord sal verstaan. En dat ons elke woord wat geskryf is sal waardeer in Jesus naam. Amen. In Matteus 27 vers 22 staan daar die volgende. Pilatus sê vir hulle, wat moet ek doen met Jesus, wat genoem word Christus? En in die laaste momente en ure wat afgespeel het in Jesus se lewe, was dit Pilatus wat Jesus die meeste vrae gevra het. Selfs vandag word dieselfde vraag in die menslike oor geklank word. Vir party mense is dit geloof en oorgawe en vir ander is dit net die teenoorgestelde. Hoe het Pilatus sy eie vraag geantwoord? En wat was die hartseer sonde wat Pilatus gepleeg het? As Romeinse goewerneur het hy van Jesus se wonderwerke en leringe gehoor. Jesus van Nazareth was nie 'n gevaarlike opponent vir hom nie. Tydens sy verhoor het dit slegs 'n paar minute geneem om Jesus totaal op te som. Hy was kalm van gees, die majesteit van die hemele en 'n man van grootheid. Pilatus se vrou, Claudia Procula, het die Romeinse instituut van die kriminele hof oortree en 'n boodskap na Pilatus toegestuur. In Matteus 27 vers 19 kry ons hierdie boodskap. Dit laat my so aan 'n vinnige WhatsApp dink. Moet tog niks doen nie, het die regverdige met die regverdige man nie, want ek het vandag in 'n droom baie gelei oor sy om sy ontwil. Vir 'n sekonde was Jesus se dood aan die kruis 'n teerpunt vir 'n Romeinse vrou, maar sy was nie aangehoor nie. Pilatus wou Jesus red van die dood, maar wou sy eie mense hulle sin gee. Hy wou sy posisie behou. In Markus 15 vers 15 staan, en omdat Pilatus aan die skare hulle sin wou gee, het hy Barnabas vir hulle losgelaat, en nadat hy Jesus laat geesel het, het hy hom oorgegee om gekruisig te word. Volgens Lukas het Jesus vier keer onskuldig verklaar, en volgens Matteus was Jesus twee keer regverdig verklaar. Pilatus het homself onttrek van die uitspraak en het Jesus na Herodes verwys. Pilatus het gefaal om Jesus regverdig te verklaar. Hy het sy hande in onskuld gewas en hom oorgegee om gekruisig te word. Pilatus se hartseer sonde was nie wat hy gedoen het nie, maar was wat hy nie gedoen het nie. Hy het Jesus nie vrygelaat ten spyte dat hy regverdig verklaar is nie. Pilatus het verduidelik dat hy 'n regverdige man was. Nogtans het hy hom verwerp as sy persoonlike saligmaker. My vraag aan u vanaand is en vandag nog steeds is: het jy vandag Jesus se roepstem gehoor? Het jy vandag Jesus verheerlik op hierdie Sabbatdag? En herleef Jesus daadwerklik in jou. En my laaste vraag, wat ek aan u en aan myself wil stel vanaand, is die volgende. Wat sal u met Jesus doen?
mag u 'n week bewandel waarin u en ek kan sê, nie ek, maar Christus moet in my verhoog word. Kom ons sluit die oë. Ons Hemelse Vader, ons besef, ons is so afhanklik van u, elke oomblik, elke dag. En daarom vra ons, Here, gee ons die krag, gee ons die insig en die wysheid. En Here, hef ons op na u heilige hoër plekke, Here, waar ons u sal ontmoet. Help ons om ons planne en alles wat ons wil doen hierdie week slegs aan u oor te gee. Gee ons krag, Here, om moeilike tye en moeilike omstandighede te oorbrug met u. Help ons, Here, om nie moedeloos te word nie. En gee ons daardie krag van bo. Versterk ons met die engele hierdie week. Is my gebed in die naam van Jesus Christus. Amen.